Kinders van God is mense wat vergewe is. Baie mense sukkel met vergifnis. Dit is baie belangrik dat ons op die regte fondament sal bou. Die eerste en heel belangrikste feit wat jy onder die knie moet kry as jy dit nog nie het nie, is dat jou rekord by God skoon is. Jesus het aan die kruis gesterf om jou rekord skoon te maak. En toe hy sterf, net voor hy sy laaste asem uitblaas, toe verklaar hy, dit is volbring, dit is afgehandel, dit is betaal. Paulus bevestig dit, ons het dit onlangs gelees in Kolossense 2 vers 14, dat God die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak het, vernietig het. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit voorgoed weggeneem, permanent weggeneem. Daar is nie 'n skuldbewys teen ons nie. Maar baie keer sukkel ons om dit te aanvaar. Lees dan Hebreërs 10 vers 17 en 18, waar daar staan die Here sê, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Waar die sondes vergewe is, is geen offer daarvoor meer nodig nie. Dawid skryf al in Psalm 103 vers 12, so ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. En hoekom doen God dit? Omdat sy liefde vir jou te sterk brand. In Jesaja 43 vers 25 verklaar hy, ek is getrou aan myself, ek dink nie meer aan jou sondes nie. Kinders van die Here moet hierdie feit aanvaar en dit omarm en dit omhels en daarvolgens lewe. Dit is al hoe ons vorentoe kan beweeg, as ek weet en glo, my rekord by God is skoon. Paulus sê, elkeen wat aan God behoort is nou 'n lid van sy huisgesin, deel van sy familie. Jy is 'n kind van God. En weet jy, hierdie gaan vir ewig en altyd so wees. Behalwe dat daar geskryf staan, jy het 'n plek in die hemel, trek Johannes vir ons die sluier so klein bietjie oop in Openbaring 12, waar hy in vers 10 en 11 so skryf, die aanklaer van ons medegelowiges, die duiwel, is uit die hemel uitgegooi. Hy wat gelowiges dag en nag voor God aangekla het. En dan sê hy hoekom? Want hulle het self die oorwinning oor hom behaal danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. Danksy die bloed van die lam is jy ook skoon gewas. En daarom het ons 'n nuwe status. Ons het 'n nuwe identiteit. Kinders van God is mense wat vergewe is. Aanvaar dit en leef daarvolgens. Dit is al hoe jy dit gaan regkry om ander ook te vergewe. Kom ons vra die Here om ons te help. Here, ons wil 'n lewe van vergifnis en vrede en versoening leef. En dankie dat ons kan weet, ons kan dit doen, omdat U ons volkome vergewe het. Dankie dat daar geen rekord teen ons is nie. Uit U genade wil ons leef as mense van die lig. Help ons daarmee. Amen.